Volg die leiding van die Gees. Nommer 3, vertel vir almal en elkeen. Dis die skoene van bereidheid. In Efesiërs 6 vers 15 sê Paulus, en ons het die hele reeks laas kwartaal hier opgedoen, Sanet, onthou jy dit, bly dan op julle pos toegerus met die bereidwilligheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan julle voete. Nou die Romeinse sandaal was 'n leer sandaal wat jou voete beskerm het en dit het hierdie knobbelies hier onder gehad, spykers gehad, kan jy dit noem, vir ekstra klaukrag. Net die Engelse woorde kom vandag op my gedagtes. Klaukrag is seker goed vir grip, nê. En dit het gemaak dat hulle vinnig kan beweeg, dit gemaak het dat hulle aggressief kon wees en dat hulle en dit moet die verhaal wees van my en jou lewe. Ek en jy moet kan vinnig wees om te beweeg in die koninkryk van die Here. Ek en jy moet vinnig wees en dis die ding, ek het nou daarna verwys. As ek en jy die duiwel 'n bloedneus wil gee, dan doen ons dit nie deur om die stofstrate te salf met olie nie, hoor. Ons doen dit om Jesus te verkondig daar buite. Dis die enigste manier. Onthou, die koninkryk van God gaan daaroor om Christus te verkondig. Die koninkryk van Satan, die duisternis, is om juist mense weg te hou van Jesus af. So wanneer ek en jy Jesus verkondig daar buite, wanneer ons die moeite doen om met ongelowiges oor Jesus te praat, dit is wanneer God mense red. Nou wil ek julle moet wakker wees. Is almal wakker nog? Julle moet sê, okay, hoeveel is genoeg? Vanoggend is nou nie 'n goeie voorbeeld nie. Dis hoekom ek die foto opgestel het geweet. Maar julle wat nou die laaste kwartaal in die kerk wees, wat weet dat die kerk vol is. Dis moeite. Nou gaan ons oor na twee dienste toe. Dis nie lekker nie. Nou moet ons twee keer kollekte opneem, ons moet twee keer koffie maak, ons moet twee keer alles doen hierso. Twee keer dromme speel aardes. Dis nie lekker nie. Wanneer is genoeg genoeg? OK. Kom ek gee vir julle 'n illustrasie. Kom ons sou sê daar is 'n gebou wat brand en ons 50 mense in. En die brandweer daag op en hulle haal 40 mense uit. En hulle kom uit en vra, is dit genoeg? Wat gaan julle sê? Nee. Ok, hulle gaan in en hulle kry nog 5 mense uit en hulle kom uit. En hulle sê, is dit genoeg? Ok. Wanneer is dit genoeg? Wanneer? Almal uit is. Ok. Kom, ons maak dit persoonlik. Wie van julle het kinders? Okay, so verbeel jouself, as jy nie kinders het nie, maak maar of jy kinders het. Verbeel jouself, jy het 3 kinders, en hulle is in daai gebou wat brand. En hy kom uit met 1, en sê, is dit genoeg? Wat gaan jy sê? Nee, ek hoor vroue stemme wat sê nee. Die man stemme is bietjie stil, as jy moet wag, laat ek eers dink. Vertel my watter een het uitgekom. Okay, hy gaan terug en hy kom uit met nog 1, en hy sê, is dit nou genoeg? En hy vervies om myself, jy jaag net getalle. Wie sal hom klap? OK? Hoekom? Want jy wil al jou kinders gered, hè? Stem julle saam? OK? Hoeveel mense, ons kan nie mense red nie, Jesus red mense, maar hoeveel mense wil ons hê moet gered word? Ek is bly julle sê almal. Want dis mos wat ons hart moet wees. Nou sê Petrus in 2 Petrus 3 vers 9, hy sê, die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so nie, hy's geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie, nou draai dit om, positief, hy wil hê dat, hulle moet bekeer, hy wil hê almal moet gered word. So, dit gaan nie oor 'n groot kerk nie, dit gaan oor 'n vol hemel. En dit moet my in jou hart wees. En ouens, ons gesindheid moet wees, as hier nie genoeg stoele is op 'n sonoggend nie, sal ek staan ter wille van iemand anders. Dit gaan nie oor 'n vol kerk nie, ouens. Dit gaan oor siele wat gered moet word. En dis wat ons ingesteldheid moet wees met hierdie oorlog. Amen.